Ons leef in die eindtye en ons kyk wat gebeur in die samenleving, weet ons is in die laaste dag. En daar is sekere goed wat die woord van die Here sê, wat vir ons sal inhou in die laaste dag. Maar ons as kinders van die Here, wat gewas is deur die bloed van die lam, wat bekleed is met sy geregtigheid, hoef geen vrees te hê nie. Want God sorg nog steeds vir sy kinders in daai tyd. Maar Paulus praat met Timoteus, hy sê, daar is sekere goed wat sal opspring in die laaste dag. En dit is wat ek met u wil gesels, een van hierdie onderwerpe, is ongeloof en twyfel. Wanneer dit met die mens swaar gaan, dan spring daai gedagtes by ons op. Maar die Here praat met ons, en wanneer Jesus iets sê, sê hy nie goed so dat ons wil hoor nie, hy sê nie goed wat mooi is vir ons ore nie, hy sê goed wat ons moet hoor, sodat daar lewe kan wees in ons lewens. En ek wil met u so 'n verhaal gedeel in die Nuwe Testament, in Markus 9, u kan saam met my lees, van vers 23 tot 27. Hierdie verhaal kom eintlik al van vers 14, wat ons kan lees, waar 'n pa intree vir sy kind. Hierdie kind het 'n onrein gees in hom. En die pa het alles gedoen in sy vermoë, maar hy kry net nie hulp nie. Tot Jesus opdag. En sien, Jesus was op die berg gewees, die voorafgedeelte, waar hy besig is met Johannes, Petrus en Jakobus, waar hy vir hulle iets deel van die nuwe verbond. Iets deel wat kom na die kruisiging van Jesus Christus. En sien, soms het Jesus opgetree om die Ou Testament of die
wet te vervul, maar hij brengt ook die nieuwe verbond. En wat hij deelt daar op die berg, hy sê, want Moses het verskyn, Elia het verskyn, maar hij het weggegaan. Nou bly genade oor. En hij het gesê, kom, dit is tijd om af te gaan, want daar is een ouwer in nood. En hierdie ouwer se krisis oomlik, in sy krisis eer, het Jesus opgedaag en gehelp. En sien, die drie disciples wat nabij Jesus was, skryf anders soos al die ander disciples. Jakobus sê, geloof en dade loop hand in hand. En dit is wat in hierdie gedeelte vir ons na vore kom. Sien, hierdie gedeelte kom ook voor in Matteus en Lukas, maar ek persoonlik hou baie van Markus, want hy is op die man af kort en eenvoudig. Vers 23 sê, en Jesus praat nou met die Vader, en Jesus sê vir hom, wat dit betref, as jy kan glo, alle dinge is moontlik vir die een wat glo. Sien, die disciples het agtergebly, en hulle het probeer die hierdie onrein gees uitdryf, maar hulle kon dit nie doen nie. Hierdie gedeelte wys na die disciples' onmag, maar hoor Jesus' almag. Die volgende skrifgedeelte sê, en dadelijk roep die vader van die kind met trane uit en sê, hoor die ouwers se nood, met trane uit en sê, ek glo, Here, kom my ongeloof tot hulp. Volgende vers. En toe Jesus sien dat 'n skare by mekaar stroom, het hy die onreine gees bestraf en vir hom gesê, jou stom en dowe gees, ek gebied jou, gaan uit hom uit en kom nooit weer in hom nie. Lukas en Matteus sê, hierdie onreine gees, wou hier kind sy lewe geneem het. Soms het hierdie kind in die vuur geval, soms het hierdie kind in die water geval. Lukas sê vir ons, dit was hierdie ouer sy enigste seun gewees. Hierdie gees het nie net die kind geplaan nie, maar ook allemaal wat rondom was. En nadat hy geskree het en hom baie stuiptrekkings laat kry het, het hy uitgegaan en die seun het soos 'n dooie geword, sodat baie gesê het, hy is dood. Maar Jesus het hom aan die hand gegryp en hom opgerig en hy het opgestaan. En ek gaan net vir jy tot daar lees. Toe ek na hierdie gedeelte kyk, toe sien ek maar reg deur in die woord van die Here, is daar oomblikke in mense se lewens gewees, waar daar twyfel of ongeloof by hulle ontstaan het. As ons gaan kyk in Exodus 17, kom Moses, en hy is in die woestyn, en die Israeliete vra vir Moses vir hulp. Hulle was eintlik, het hulle gekom tot opstanding teen Moses en teen die Here. Hy sê, Moses, jy, die Here het ons laat uit Egypte uittrek, maar nou is ons in die woestyn, en ons smag na water. Ons is dors, ons kudde is dors. Was jy al so dors gewees, dat jou tong in jou verhemelte vastplak, het eintlik 'n lepel nodig om dit af te trek. Hulle was so dors gewees, dat hulle Moses se lewe wou geneem het. Hulle wou hom gestenig het. En hulle het gesê, kyk, daar kom Moses, hier is 'n klip, weet jy. Dit is sy skuld, dat ons in hierdie posisie beland het. Die Bybel sê, hulle het daai plek genoem, 'n plek van toos. En Moses gaan na die Here toe. En sê, Here, wat moet ek doen om uit hierdie plek uit te kom? Uit hierdie nood uit te kom? En die Here gee vir hom drie goed wat hy op moet fokus. En ook in die Nuwe Testament herhaal Jesus hierdie drie goed. Hy sê, heel eerstens sal ek op hierdie plek waar jy is, laat wegtrek. Hy sê, ek wil hê jy met die oudstes gaan vat en beweeg uit hierdie plek uit, want ek sal nie net vir jou die plek aandui nie, maar ek sal voor jou uitgaan en raai wat, as jy by daai plek kom, staan ek al reeds en ek wag vir jou daar.
Maar glo jy, Moses? Die Here doen die volgende, hy sê, ek wil jou herinner aan al my beloftes. Moses, ek wil jou bietjie terugvat wat ek vir jou gedoen het. Hy sê, wat is in jou hand? Kyk na die staaf wat in jou hand is. Toe jy by die Nijlrivier kom, het die water in bloed verander. Onthou, vir jou gestuur het ek vir jou gesê, ek sal wys dat ek alleenlik die God is bo al die gode. En jy kan maar gaan kyk, die 10 pla wat gevolg het, het gegaan op Egiptese afgode. Laat God wys, hy is in beheer, hy is groter en hy is sterker. En sê Moses, ek wil jy terugvat, toe jy by die dooie see kom, 'n plek wat jy gesê het, die vijand jaag my van achteraf, maar hiervoor is die see. Wat het daar gebeur? Het ek nie vir jou weggemaak nie? Het ek nie vir jou weggemaak in die woestijn, met die wolkkolom, om julle te beskerm teen die son, en die hitte van die woestijn nie? In die aand, wanneer die koue inkom, het ek jou nie beskerm met die hitte van een vuurkolom nie? En elke ochend voorsien met voedsel nie? Hier diezelfde God, is nog steeds diezelfde vandag. Al vir ander omstandighede, sê die Here, ek bly getrou op my beloftes. Al is ons in die laaste dag, hoef ons nie te vrees nie, want God sorg nog steeds vir sy kinders. Hy vra, glo ons. En sien, toe Moses by hierdie plek kom, waar God vir hom gestuur het, toe kry hy, God, staan op die berg. En Moses loop hom vas aan die rots. Het hy al een rots gevat en geskud, daar is nie water in nie. En die Here spreek, wanneer God spreek, gebeur daar goed. Wanneer God spreek, luister omstandighede. En die Here sê, ek vat jou na 'n plek toe, waar jy lewe sal vind, waar jy weer voeding sal kry, by die rots. En dis wat Jesus hier voorgehou het in die Nuwe Testament. En sê, deur die kruis sal ek vir jou lewe gee. Maak die saak waar teen jy vasloop nie, sal ek vir julle voed, sal ek vir julle voorsien. Die Heer vra vir 'n blinde man, jy kan nou saam met my blaai na 2 Korintiërs 5 vers 7, waar Paulus met die gemeente dit ook hanteer. Net kort in Markus kom daar blinde man na die Heer toe. En die Heer vra, wat kan ek vandag vir jou doen? En hierdie blinde man het hier begeerd en sê, Heer, ek wil graag sien. En Jesus vra hierdie eenvoudige vraag, glo jy dit, dat ek dit vir jou kan gee? Glo jy dit, dat ek vir jou weer jou sig terug kan gee? Hy sê, ja Here, ek glo. Paulus skryf, want ons wandel deur die geloof en nie deur aanskouing nie. Want baie keer as ons moet kyk na ons omstandighede, gaan ons fout. Want sien, ons is in 'n samelewing vandag, waar ons meer staat maak in ons vermoë en ons eie krag, as ons staat te maak op Godse woord en die Heilige Gees. Want die Paulus skryf, hy sê, ons stap en wandel in die geloof. Hy sê, om in geloof te wandel, is om my hele vertroue wat ek het, in iemand anders te plaas. En die Here sê, plaas dit in my, want ek gaan jou nie teleerstel nie. In hierdie vaderse krisis oomblik, kom Jesus van die berg af en sê, wat kan ek vir jou doen? En sê, die Jesus praat in vers 19, hy sê, julle ongelowige geslag, hy sluit die skare in, en ook die disippels in. En toe ek dit lees, en ek het bietjie gaan kyk daarna, ek sê, maar Here, ek verstaan nie. En daar het vir my lig gekom, in hoofstuk 6. Sien, die Here Jesus, het vir die disippels die gesag gegee, om onrein geeste uit te dryf, om siektes te genees. En hulle het uitgegaan, en hulle dit gaan doen. Maar daar moes iets gebeur van hoofstuk 6 af, tot by hoofstuk 9, dat hulle dit nie kon doen nie. En die Here sê, hulle het waarskynlik in hierdie 3 areas geval, volgens Matteus. Hy sê, want as jy geloof het, soos 'n mosterdsaad,
sal julle hierdie berg kan skuif. Jesus sê, maar hierdie geslag gaan net uit deur vas en gebed. Die disciples wat agtergebly het, moes waarskynlik in een van hierdie areas geval het. Maar ek wil u terugvat na die pa toe. Hy sê, Here, kon my ongeloof te hulp. Judas skryf een baie mooi gedeelte in een, of is daar is net een hoofstuk, vers 22. En aan sommige wat twyfel, moet julle barmhartigheid bewys. Dit is die rol van die kerk. Laat ons mekaar sal ondersteun en mekaar sal oprig. Wanneer iemand deur 'n swaar omstandigheid gaan, laat ons daar sal wees en hulle hande kan oprig. Kan ek nou 'n bietjie stout wees? Dis iets wat TV-programme nie vir u kan bring nie. En ek gaan nie verder sê nie. Dis belangrik van broederskap, wat broederskap na vore bring. Soos gelees wat Efesië sê, so laat ons tot die volwassenheid in Christus kom, deur die mense se bedieninge. Die Here sê, ons is sy liggaam. Ons moet as eenheid werk. As daar 'n ouer in nood kom, moet ons ons hand van hulp uitsteek en sê, ons is daar. Ek wonder by myself, hoeveel keer het hierdie ouer nie teleurstelling ervaar nie. Hy het gehoor, hy moes waarskynlik gehoor het wat die wonderwerke wat gebeur het. Hy moes gesien het wat gebeur het, hoeveel onrein geeste uitgedryf is. Hy moes gehoor het van die disippels, want hy het na die disippels toe gegaan en sê, hier is my seun, asseblief help my. En die disippels kon dit nie doen nie. En hy gaan na Jesus toe. Hy sê, Here, ek glo u kan, maar kom my ongeloof te hulp vandag. Want hoeveel opofferings het ek vir hierdie seun nie gedoen nie? Hoeveel keer het die dorpse mense my nie geroep en gesê, kom haal jou seun uit die water uit. Kom haal jou seun uit die vuur uit. Hoeveel aande het hy nie gesit en sy kind se wonde gebind nie? Hoeveel keer het hy nie sy hart gewonder sê, maar Heer, ek sien ander mense wandel en speel daar buite. Maar kyk hoe sit my kind. En die Heer het hom gevra net, u kan lees die vers net voor het, vers 22 en 21. En sê, dit is van kleins af so gewees. Ek wonder wat het in daai ouer se hart aangegaan. Daai toos. Die vraag wat hy moes gevra het en sê, waar het ek in my lewe verkeerd gegaan? Laat dit met my kind moes gebeur. En toe ek dit verstaan, toe verstaan ek daai trane wat gevloei het. En sê, Here, kon my ongeloof te hulp. En die Here vra, glo jy? En hy sê, ja. En die Here het met die onrein gees gepraat en hy het uitbeweeg. Die vader van hierdie seun het die lelik van die situasie na vore gebring, en die Here het kom herstel. Hy het soos 'n dooie geword, maar as die Here se hand daarin is, is daar lewe. Want die Here se gebroke lewens kom herstel hy, en hy rig weer op. Ons moet God se hand in ons lewe soek. Die Here sê, my arm is nie te kort nie, want ek hoor die mense in nood. Petrus skryf dit self. Hy sê, sy oë is op die regverdiges en sy ore tot hulle gebede. Toe daai ouer roep, toe is God daar. En hy het die mag en die gesag om daaraan te werk, te doen en te verander. En hy gee vir hierdie seun 'n toekoms. Hy gee vir hierdie pa weer sy kind terug. Al daai opofferings was nie verniet gewees nie. En ek dink aan Simson, wat by die leeu gekom het, en hy het die heuning en die leeu gevind. Hy het nie hierdie heuning alleenlik opgeëet nie. Hy het die heuning gevat, en hy het met sy familie gaan deel, en gesê, kyk, God se verlossing,
Kijk wat het God gedoen. Smaak en sien dat God goed is. En vandaag daag hierdie woord ons uit. Nie net om te vertrouwen, maar om uit te gaan. Om te sê, smaak en sien. Dit is hoekom dit so belangrijk is om te getuig. Die Heere sê, jylle sal kracht ontvang uit die hoogte en jylle sal my getuies wees. Want ons wijst na die kracht van die evangelie, hoe die Heere gebroken levens met een liefdevolle God een nieuwe leven gegee het. Ons getuienis spreek daarvan. En als ons bij die Heere kom, glo my, alles is onder sy voete. Hy is in beheer en daar sal lewe uitvloei. Kom ons sluit die oë. Heere, ons kan vandag so makkelijk ons vertrouwen in mense sit, in stelsel sit, en selfs in ons eie mag sit. Maar Heere, wanneer ons na u woord toe gaan, sê u, vertrou my. Glo in my. Want ek sal jou nie teleerstel nie. Het ons een ouer sy hart gehoor, wat met een uitdaging gesit vir jare. Geen mense kon hom help nie. Op een stadium kon die disciples hom nie help nie. Maar net u alleen. Die Vader was op een plek waar hy toos gehad het in sy binneste, waar hy het self daar vrede gebring en rustigheid gegee. En u sit daar ook hier vandag en sê, Heere, ek vind myself in so'n posisie waar ek nie die uitkomst sien nie, waar ek my vastloop aan die rots. Die Heere maak vandag vir u belofte en sê, ek sal vir jou lewe gee, want ek loop jou vooruit en ek veg vir jou. En raai wat, as jy daar kom, sal ek daar wees en bo jou probleem staan. En as daar iemand is vandag wat sê, Heere, dis ek. Ek wil na u toe kom. Ek wil glo. Maar kom my ongeloof te hulp, sê die Heere, ek sal dit jou ongeloof te hulp kom. Wil ek vir u bid. Wil u nie net u hand opsteek en sê, Heere, hier is ek. Want ek wil u soom aanraak. Ek wil u aanraak, Heere. Daar is hande wat opgaan, ek gaan dit nie uitstrek nie. In Lukas sê die skrif, het Jesus hierdie pa een kant toe gevat en met hom gedeel. En vandag wil die Heere u een kant toe vat en met u deel. Vir u weer bemoedig en sê, ek is jou verlosser. Ek het alles betaal by die kruis, sodat jy die oorwinning kan kry, sodat jy nie hoef te vrees waarin jy beweeg nie, sodat jy nie hoef te vrees vir die omstandighede, vir die wêreld nie. Maar ek kom, sodat jy in oorvloed kan hê, want ek het vir jou 'n hoopvolle toekoms. En Here, die wat aangedui het, vra ek dat u vandag by hulle sal stilstaan, vir hulle vrede sal gee, vir hulle rustigheid sal gee, en vir hulle paie gelijk maak, in die naam van Jesus Christus, die naam voor wie allemaal gaan buig, en die naam voor elke omstandighede gaan luister. En ons sê vir jy dankie daarvoor. Maar Heer, ek wil bid vir hierdie gemeente, beginnende by my, laat ons sal opstaan, en vir mense wat twyfel, sal help, vir hulle die waarheid sal wys, vir hulle sal wys na Jesus Christus toe, die verlosser, ons saligmaker, die een, wie hulle omstandighede kan verander. Heere, sal u my gebruik as instrument in hierdie gebroke wêreld. Laat ons die liefde van Christus altyd sal voorhou, altyd sal wys, en laat hulle met u sal ontmoet. Is my gebed in Jesus' kosbare naam.
Heer, vir U is duisternis, soos die helder middagson. Soos die helder middagson.